Nou ja, ek het, ons gaan nou vanavond nou Daniel 3 oor gesels, ons het ons nou nie, om nog nie bespreek nie, en ek het gedink, ons moet hom gesprek, want daar's 'n paar interessante vragies, wat goeie toepassing is op van vandag, wat ek nog gedink het in hierdie hoofstuk uitkom, en wat ons een bietjie oor kan gesels, en dis nogal challenging goed, maar ons, dis die type goed wat ek dink relevant is ook vir ons vandag, Julle wat nou, meest van julle wat in die wijnbedrijf betrokken is, denk ek het die eerste vraag nou nogal rarig mee goed geconfronteerd geweest die afgelopen tyd. Ek self, want ek ben, ek wou ook al die wijn gekoop het wat julle, wat so lekker aangebied word. So, so ek denk, dis die type vraag wat een mens moet vraag, en ek denk wat hierdie tekst uiteindelik ook op die tafel vir een mens sit, is die vraag as Christen, as gelovige mens, want op een partijplek sê die Bybel, lees ons, jy moet gehoorsaam wees aan die owerhede, en jy moet die Here of die koning of die leier van jou land, moet jy gehoorsaam, maar het tekst soos hierdie wil eintlik sê, maar daar is sekere gevalle wat jy een directe opdracht van een regeringsambtenaar of van een wie ook al, kan verontagsaam en dan eintlik die wil van die Here doen. So die Bybel sê ook nie vir ons, soos met die meeste ander goed, dus geef ons duidelik, sê, so, in alle gevalle moet hy my so maak, he. So die vraag is, ek denk ons moet, miskien, daar jy vraag jy oor gesels, miskien, ja, vir die eerste ene, wat is dan die verantwoordelikheid wat ons het, om, en in watter omstandighede, kan ons sê, maar goed, hier, is het eindelijk meer die regteling om nie gehoorsam te wees, Yes, mens kan baie goeders sê, kan ek maar gaan, ek het hier goed voor die tyd, ek het nou gesien, dit staan hier so, ek sê, ek denk een mens, kry partij keer allerhande manier om die waarheid te bietjie te verdraai en te ontduik en allerhande sulke goeders te doen, en ek weet nie, wel, duidelik moet die mens moet nou eerst die Here gehoorsaam, en dan denk ek, in die volgende ding is dat, daar is baie mensgemaakte wette wat jy nie altyd mee saamstem nie, wat jy weet, maar ek denk jy het sondag ook daar gepreek, jy weet, soos jy die ding van op een sondag kan jy nie dit doen nie, en jy kan nie dat doen nie, maar jy weet, wat sê jou verstand vir jou, jy weet, ek weet, jy moet eet, ek moet toch iemand kos gee, ek kan nie onthou al die voorbeelde wat jy genoem het nie, maar ja, dat ek denk nie, mens kan sommer net landswette, wat teen die Bybel ingaan, jy weet, sommer net, jy weet, dat jy kan nie die, jy sal toch altyd die Here eerste gehoorsaam, en, jy weet, maar soos die goeders, jy weet, wat vir jou weer ander vraag stel, soos, jy mag nie steel nie, jy mag nie dit, jy weet, wat teen die 10 gebooie ingaan, nee, ek dink is een goeie vraag, ek kan nie my antwoord, ja, ek ook nie, maar ek, dit is iets wat die mens moet praat, Wel, ek denk, as jou godsdienstvryheid van jou afgeneem word deur die regering, dan is dit 'n ander prentjie, en dan sal jy hulle nie kan gehoorsaam neem. Ja, want die vraag wat ek ook die laaste tyd baie dink is ook, wanneer is iets teen die Bybel, en wat, want waar begin het raak, dis een vraag wat ek nou baie mee geworstel het, juist met die inperking, regulaties en die goeders, toe die regering op een stadium ook sê, maar goed, jy mag nou nie meer kospakkies uitdeel vir arme mense nie. Ek meen, is dit nou wet wat die mens kan gehoorsaam en wat die mens hoegenaamd mag gehoorsaam? Ek meen... Glad nie. Maar nou sal baie mense sê, ja, maar goed, as ons nou eerst begin sê, maar ok, jy mag sekere wette, jy mag nou half besluit, wat er wette is vir jou aanvaarbaar, of is vir jou bybels, of teen die bybel, of nie teen die bybel nie, dan is hy ou later op 'n baie glibberige paadjie, want jy beland eindelijk in 'n posiesie, wat jy baie makkelijk kan sê, maar goed, wat ek ook al wil hee, kan ek nou maar goed praat, en ek moet nou, ek kon nou vir myself, miskien sê, maar goed, as baie, ek kan in 1000 verskonings dink, hoekom het moreel verdigbaar is om sê nou maar wijn te koop in die inperkingstyd.
Maar ek meen, dat is al onmiddellik, denk ek, maar ek weet, ek soek een rede om wijn te koop. So, ek gaan soek vir die redes. Maar, ek weet, ja, waar is, leed die objectieve stuk waarheid van, hierdie ding is nie reg nie, is nie een goeie wet nie, ek kan dit nie nakom nie. Dit is een moeilike ding daar. Ja, en dan en die ding van die wettiese fariseers, jy weet die wet wat oordryf raak, jy weet ook sulke goeders, wat seker in die in context gelees moet word, en die ding van, gee jou tiende, maar precies jou tiende, of jy weet meer as jou tiende, jy weet die ding is ook een vraagstuk seker, en ja, ek dink dat is baie goeders, jy weet die ander ding is, jy weet, as jy nie die wet gehoorsaam nie, jy kan so baie, jy weet, verloor op die einde, soos bijvoorbeeld as jy tronkstraf skryf, sulke goed, jy kan nie weer oor see gaan, jy weet so, ek weet die gevolge van sulke goed is weer aan die ander kant die, maar daar is ander mense wat het doen wat nie die gevolge gaan voel nie. Jy weet, en dan, ja, ek weet nie, dit is, ek dink is baie moeilik. Dan moet jy saam, wat dan nie nog iets gesê het? Ja, ek het net gedink aan hierdie wynsituasie, dat mense, kom ek noem het slim in aanhalingstekens, planne moes maak, want het het ook een effect gehad op ander mense se lewens, hulle lewensbestaan bedreig, dat hulle nie sou kos nie, dat hulle nie meer een lewe sou hê nie, so mens moet dit miskien in ander perspektiewe sien, maar dit is moeilik, maar ek dink jy moet kyk nou wat is jou motief. Ja, ek dink dit is Maar dan gaan jy miskien met die wet te doen kry, wat sy nou gesê het, jy weet wat nou vir jou, een krimineel maak van jou. So jy moet maar die kans vat. Ja, en die volgende vraag is ook, is die regering van die dag, is hulle, wat is hulle motive, en is hulle, jy weet, godsdienstig, of christene, of jy weet, so ek weet nie, dit is... Ja, want dit is een goeie vraag. Ek meen, as die regering een wet maak met valse motive, hulle stel een wet in om so dat hulle meer mag kan kry, maar die wet doen skade, ja, dan moet die ou vraag, want ek het ook baie keer gedink, ek, as mense sou sê nou maar wijn koop in die beperkingstyd, nou goed, jy vat die kans en jy glo jy gaan al mee wegkom, maar as jy nie al mee wegkom, jy gaan jy die gevolge daarvan moet dra, jy gaan moet bereid wees om die gevolge te dra. En dit is uiteindelik die vraag, voel jy dan so sterk oor die saak, dat jy bereid sal wees om selfs die gevolge te dra van jou oortreding van die wet? En ek meen dis, want ek dink dis wat die Danielse drie vriende die situasie waar hulle gesit het. Hulle was bereid om te sterf. Hulle het gesê, goed, ons voel so sterk oor die feit dat hierdie wet verkeerd is, maak ons maar dood. Dis ok, ons is selfs bereid om in die oond in te gaan, as dit is wat nodig is, maar ons kan eenvoudig nie hierdie wet gehoorsaam nie. En dit is dan die vraag, wat ek sê, ja, hoe ver is ons bereid om te gaan vir hierdie oortuiging dan, dat ons sê, maar hierdie wet wat ingestel is, dreig ons met wat se straf, of wat ook al, ons kan dit eenvoudig nie nakom nie, want dit is nie moreel regverdigbaar. So, ja. Ek sien, maar daar was een suiwer godsdienstige ding, jy weet, maar ek het net gevindig weer, miskien vir oulaas terugkom na die wijn toe, want hoekom wil jy die wijn nie, om het te drink, jy weet, of die mense te ondersteun. Precies. Die mense was vir dis man. So, ja, jy weet, dit, maar daai tyd was het een suiwer godsdienstige ding, wat Daniel hulle gedoen het. Ja, maar, ek meen, in daai context voel het vir my ook, die, om te sê, ek ondersteun iemand, so dat hy sy mense kan onderhou, ek ben, dit doen ek ook vanuit een geloofsvertuiging, en as my diens aan die Here op een manier, want, men, wat ek ook al doen, doen ek vanuit die vertrekpunt, dat ek dit doen, omdat ek die Here daar die wil dien. En as ek dan, sê, gehoorsaam die regering so wette, dan dien ek hulle eintlik en hulle motive, so as dit dan nou een valse motief is wat hulle het. So die goed is, dit is een verskrikkelike komplekse, moeilike ding hierdie, maar ek dink is iets wat een mens moet een beetje oor dink, want dit kom in die tekst, Daniel se vriende was ongehoorsam aan die koning, en hulle het in vertrouwe gegaan en gesê, maar goed, dit is wat ons gaan doen, ons is bereid om die gevolge te dra as dit moet,
Maar partykeer is die gevolge van so iets geweldig groot. En dan is die vraag of een mens sal sê, maar goed, ek sal in die tronk gaan sit hiervoor. Dit moet sal ek doen. Ek dink op die einde moet jy, is dit suiwer jou motief, strook het met jou godsdienst, en jy doen nie skade nie. Ja. Doen nie skade dan jy weet, en wat ek meen, dit is eintlik waarvan wette daar gemaak is op die einde, is om die samenleving in orde te hou, jy weet, so dit, dit ek dink dit moet jou drijfveer wees. Ja, om Kwesend en Hiria, jy is so stil. Ons, nee, ons dink nou aan die inperking, as jou eie owerheid nie doen wat hulle wet maak nie, dan maak het vir jou moeilik om self dit te doen. Ons het gedaan en rook hulle en drink hulle self wette wat hulle maak en nie nakom nie. Nou, as het by die groenhout gebeur, en wat het by die droehout gebeur, dit maak het moeilik. Ja, ek meen, dit is, as ek nou denk, die dink aan hierdie regulaties, ons het nou my vakantie oort gewees ook, in hierdie reise van ons, en oral is die wette en die reels op, jy, maar as jy gaan swem, moet jy een masker dra, maar ek meen, wie gaan met een masker swem, wat gaan swem? So niemand doen het nie, allemaal gaan maar aan, en een mens oortree eindelijk sêker dat hulle wet, maar ja, jy, dit is verskrikkelijk. Jy moet in een lekker warm swembad gaan leef met een masker aan. Ek weet, niemand gaan dit doen nie. Maar ek weet, dis wat die regering gesê wat jy moet doen. Dit is die wet van die land. En toch is het maar, een mens oortree dit nou vir jou eie gerief, omdat jy nou nie gelis is daarvoor nie, of wat ook al. Maar ja, die goed is nie so makkelijk en eenvoudig nie. Maar ek denk, wanneer, soos die Marizaan ook sê, wanneer die regering vir een mens dan nou begin ernstig inbreek maak op jou eie godsdienstvryheid en jou geloof, oortuigings begin afbreek, dan het een mens af van die keuse nie, en ek denk die ander ding is vir my, waar ek sterk voel, is wanneer die regering een wet maak, wat my wil dwing om iemand skade aan te doen, dan moet ek maar eerder self skade lei, en nie die wet nakom nie. En ek denk, kyk jy, dis die twee goed wat ek nogal wil sê, ek redelijk bereid sal wees om selfs in die tronk voor te gaan sit, as hulle vir my sê, ek mag jy die Here aanbid nie, en hulle sê vir my, ek moet ander mense skade aandoen, ek word gedwing om sê nou maar, iemand seer te maak, of wat ook al, dan moet hulle my maar toesluit, ek meen, ek kan fysisk dit nie nakom nie, en ek sal eerder aan die tronk gaan sit met die skoon gewete, as wat ek uit die tronk uit is, en my gewete, ek weet nie, dit is ook makkelijk nou vir my om te sê, as dit daarop neerkom, is dit 'n ander vraag. Maar Rudolf, ek lees nou hier die Romeine, soos wat hulle nou gesê, die verpligting teenoor die owerhede. Nou, ons ken mis nou allemaal daar, julle stikkie. Maar in die geval aanvaar ons, dit is allemaal Christen mense wat hierdie wette maak. Maar sê nou maar, daar is nou ongelowiges wat ook wette maak. Hoe staan ons dan teenoor daai wette dan? Ja, maar dit is precies, ek denk, dit was in Paulus se tyd ook die vraag, oor die Romeine wat hulle wette gemaak het en wat soms moeilik was vir die gelowiges om na te kom, maar dat Paulus dan ook maar sê, die wette moet jy nakom, maar ek dink nog steeds nie, een mens moet dit ook wetties letterlik so sê, maar dit geld vir absoluut alle omstandighede nie. Die belasting, ek dink dit het maar gegaan sekere probleme wat hulle gehad het met betaal van belasting en sulke goed, maar dat ons die wette moet nakom waar dit binne lyn is, in lyn is met ons morele oortuigings, want dit is so, maar daar is sekere wette wat net nie moreel regverdigbaar is nie. Omdat, soos dan nie sê, dit is gemaak deur mense wat nie gelowige mense is nie, wat nie ander se beste belang op die hart dra nie. So, maar dis 'n moeilike vraagie, dis 'n baie uitdagende een, en ek het vir party mense gesê, een van die persone met die kelders het gesê, hulle kan eenvoudig nie enige wyn laat verkoop nie, dit gaan nie gebeur nie, en ander het gesê, hulle doen het, en ek het nogal na albei mooi gaan luister, en uiteindelik vir myself gesê, as ek in enige een van daai se skoene moes gestaan het, sou ek presies dieselfde gedoen het as albei van daai, want elkeen se situasie is so anders, die een sê ek
moet die wette gehoorsaam, die ander een sê, ek kan dit nie gehoorsaam nie, en in elkeen se context maak het sin wat hy gedoen het. So ek persoonlik het nogal gedink, dit hang maar baie af van jou eie persoonlijke omstandighede, en van waar jy in die lewe is, rondom, gaan jy dit doen? Ek vind Daniel sy drie vriende, hulle het op daai oomblik gevoel, dit is die regte ding om te doen, maar daar gaan daar ander mense wees wat sê, nee, sjoe, ek sal nie kans sien om self tot doodgemaak te word daarvoor nie, maar dan het daai weer sy omstandighede, so mens moet die goed, ek maar altyd opweeg in term van die omstandighede waarin die mense is. Of my ma het gesê in die lockdown tyd, mens kan met een wa en een stel osse in die bed draai. So ek het maar, daar is goed in vlak 2 wat mens nog steeds nie mag doen nie, ek gaan nie sê wat ek doen nie, maar daar is goed wat ek wel doen. So nie wat, ek kyk maar dat ek niemand skade berokken nie, dat allemaal veilig bly en ja, ek gaat maar aan. Ja, dit is wat ek sê, ek dink een mens met elke een uiteindelik vir jouself kan regverdig sê, vir my is hierdie wet nie een aanvaarbare wet nie. Die etel daar in Gauteng is dieselfde ding. Julle wat hier in die Kaap bly, verstaan nou baie min van dit wat nou lank hier bly. Maar ons wat nou daar in Gauteng gebly het, ek weet die vraag tussen betaal jy etel of betaal jy dit nie? Ek weet gee die keizer wat om toekom, maar die punt is as daai hele stelsel eintlik korrup is, dan gaan jy dit ondersteun of nie. So daar is ook altyd argumente gewees en weer eens, elke ou moet maar van homself die saak uitklaar, maar ek dink toch, uiteindelik vir my, kan ek nou maar net dink, ek maar net vir myself al baie gedink, as die regering vir my iets vraag, wat ek voel, ek gaan moet skade doen aan ander, as ek daai wet nakom, dan kan ek dit nie nakom nie, en ja, natuurlijk, ek meen, as hulle vir my sê, ek mag jy die Here aanbid nie, maar soos ek sê, dit bly maar moeilik. Sal ons aanbeweeg na die volgende vraag, wat een bykie, hier, op die direk op een geloofsvlak en om met ons aanbidding van die Here te doen nie. Maar een vraag wat ek al baie mee geconfronteer is en wat mense al baie vir my ook oor gevra het en wat ek nog steeds een moeilike antwoord voor het. Maar as daar iemand in jou huis inbreek en die persoon sê nou maar radikale moslim, hy kom en hy sê luister, vanavond skiet ek julle allemaal dood as julle nie nou Allah aanbid nie. Wat gaan jy doen? Gaan jy sê, maar goed, dis reg, ek kan bid maar vir Allah, dat jy my nie die dood skiet nie, of sê, sorry, ek is een Christen, skiet my maar dood. Want ek denk, dis soortgelyke situasie, wat ek nou maar in hierdie tekst ook sien, die vraag oor, wat doen een mens? Ek weet, dis weer eens, dis nie om te sê, dit, ja, omdat Daniel sy drie vriende dit nou gedoen het, beteken het noodwendig, ons moet ook dit doen nie, dit is een vraag, en wat die mens vir moet dink. Ek gaan maar saam speel. Ek wil amper die selle sê, want die Here weet wat in jou hart al gaan. Ek dink, dit gaan nie oor jou doodsoomblikke nie, ek dink het gaan oor jou lewe, en die Here stap ons op pad met jou hele lewe. Wat gaan die 2 sekondes, nou, ek weet nie, dis uit my menslike verstand, wat ek so hoop, hoe dit kan werk. Ek dink hulle gaan jou skiet voor jy nog 'n keuse het. Ja. Of sê nie jy dit gedoen, dan skiet hulle in elk geval. Ja. Wat gaan jy doen, Rudolf? Ek het al baie gedink, en die mense het al baie van my gesê, nee, jy weet, jy moet die Here aanbid, en as jy nie daar op baie oomblik sê, jy aanbid die Here nie, dan kan jy op in die hemel toe gaan nie, maar ek is nie, ek dink jy hulle was nie, ek dink, ek ben, daai opsig het ek vir myself al gedink, sal ek sê, weet jy wat, ek doen wat jy vraag, maar die Here ken my hart, hy weet, hierdie gaan nie oor aanbidding, en die punt is, wat nou mag jy sê, jy kan het goed, jy gaan nou getuienis lewe ten oor daai ou, goed, so jy gaan nou sê, ek meen, en dis nou maar precies wat in hierdie tekst ook na vore kom, die getuienis, die waarde van die getuienis, dat hierdie 3 manne bereid was om in die 4 oon te gaan vir hulle geloof, en dat die mense ook al sê, goed, so ou, persoon wat dan nou met so'n versoek by jou kom, dat jy op daai manier ten oor hom getuig, so hy sê maar, joh, hierdie ou is so sterk in sy geloof, dat hy bereid is om te sterf van voor, en daarom kan ek sy geloof aanvaar.
Maar dis die een kant van die saak, maar die ander kant is ook die vraag, gaan dit om noodwendig oortuig as hy bereid is om net so versoek weer te kom. So ek voel ook ek sal eerder die kans vat en sê ek speel maar saam en leef nog 'n dag langer om nog 'n dag 'n kans te kry om dan teenoor hom te getuig of teenoor nog ander mense te getuig dan nou met liefde. Want ek weet nie wat gaan ek veel werd wees vir die ou as ek nou dood is nie. En is ook een ding om te sê, goed, dis as hulle my skiet, maar wat is hulle die geweer in my kind se kop hou? En dis nou heel ander. Maar Rudolf, ek sit en denk nou, as hulle nou vir jou sê, jy moet nou vir alle aanbid, hoe aanbid jy vir alle, ek weet nie hoe nie, wat moet ek sê, sal hy dan nou... My moet voorgaan en dan moet ek agterna bid en ek weet nie eers wat die woorde beteken nie. So, kan dit ook 'n indruk op die ou ma? Nee, ek meen, dis nou maar 'n teoretiese situasie, maar ek dink so wat hierdie Nebukadneser nou vir jou ons gesê het, luister, buig voor hierdie beeld of jy's dood. En of 'n mens bereid gewees om te sê ons gaan dit doen of maar ek dink in elk geval dit ek dink persoonlik ook hierdie teks gaan nie so seer oor die fisiese daai net die aksie van die aanbidding nie. Ek dink dit gaan oor die vraag oor wat is vir jou die belangrikste en vir daai Jode in daai tyd in die ballingskap tyd vir hulle ook wat was vir hulle die belangrikste en die bereid was hulle bereid om getrou te bly aan die Here ten alle koste. So ek dink die vraag kom elke keer weer vir my op 'n manier terug oor nie so seer die wettiese ding van sê ek nou die regte woorde of goed nie, maar is ek bereid om, as het op neerkom, skade te lei vir my geloof, is ek bereid om uiteindelik opofferings te maak, groot opofferings te maak, terwille van die Here en my aanbidding van hom. Ja, want die ding is, wat is 'n groot opoffering? Jy weet, is dit om jou hele, okay, opoffering en aanhalingstekens, jy weet, is dit om jou hele lewe aan die Here te wy, en dan te sê jy offer op, en of om nou net te getuig, en daai goeders, of om net daai oomblik, jy weet, dit is dalk 'n oomblik, jy weet, soos 'n oomblik ding. Ja, die ding slaan vir my nog dieper na punt toe van, waar die vraag kom, hoe, as jy as 'n gelowige mens is, en jy word gekonfronteer met 'n situasie waar daar vir jou gesê word, goed, jy moet nou sê nou korrup optree, sê omkoopgeld aanvaar, sê nou maar, nee, jylle met die kelder, kom maar iemand en sê luister, jy vir my 10.000 rand nou vir 100.000 rand gee, dan kan ek vir jou 'n kontrak van wyn reël vir 5 miljoen rand, of vir 20 miljoen rand, of wat ook al. Die vraag is dan, is ou bereid dan om te sê, maar goed, my Christelike beginsels sê nee, so ek verloor daai geld, en ek lei daai skade, maar dis my Christelike beginsels. En dis wat ek glo die Here van my verwag. Ek meen, dit gaan na daai vlak toe. Ek dink daar, waar jy daar skade lei dan. As daai regeringsamptenaar vir jou sê, maar gee my 'n bietjie omkoopgeld. So, ja, dit hang af wat seker die gevolge is van dit, nê? Nee? Weet, as jy dit nie doen, nie. Ja, kijk, ek bedoel, die punt is, ja, veronderstel, jy kan nou 'n paar miljoen rand se kontrak verloor deur, omdat jy nie bereid is om oneerlik op te tree nie. Nee, ja. Jy kan nie dit doen nie. Ja. Nee. ek dink, daar moet jy mens moet by jou daai tipe beginsels hou, ek meen, dit is verstaan. Ja, nee, ek meen, daar is baie mense wat natuurlijk daarvan sal verskil, baie Christene wat sal sê, maar goed, ek weet, iemand het nou die dag vir my gesê, dat man, ek het nie die systeem ontwerp nie, ek speel hom maar nie. Nou, ja. Dan maar af, jy weet wat, my groot. Ja. Nee, ek dink maar baie keer in die tyd van dag, vir ons as Christen is dit vir my nogal 'n groot ding, 'n groot vraag, of ons regtig bereid is om in 'n samelewing wat so veel keer van ons eintlik verwag om ons morele beginsels, ons Christelike beginsels, prys te gee. Of ons bereid is om te sê dan, ek sal my eerder skade lei, as wat ek
my christelike beginsels prysgee, want men dit is ook, ek kan bid die Here deur alles wat ek doen, en deur ook handel dryf, ook besigheid doen, al die goed is 'n aanbidding van die Here. En as ek verloor maar eerder as wat ek nou oneerlik is, of ek, ja, dis, ek dink dis wat die uitdagings, dink ek, in ons tyd vandag is. Ek dink nogal, dit is my verskil hier so tussen lewe en fisiese besittings, jy weet, as jy skade ly, weet so. Ja. Ok, ek dink ons het nou 'n bietjie gepraat, ons het nie meer so baie tyd oor nie, maar die laaste ene wat ek sommer net gedink het, is die vraag, sou 'n mens, sê nou maar die Here het nou nie die ouens gered nie, en sou mens dan nog steeds kon sê, goed, hy was aan hulle getrou, hulle sê ook dan op een stadium, goed, ons al redeer ons nie, ons is bereid om te gaan, ons glo hy gaan ons red, maar red hy ons nie, ons vertrou hom, maar die vraag dan, want ek dink baie keer sê mense, maar goed, ek sal hierdie ding doen en ek vertrou die Here, hy moet vir my red en hy sal my nou red, en dan werk dinge nou nie uit soos hulle gedink het dit gaan nie, en dan is die vraag nou maar, waar was die Here, het hy dan omgegee nog, was hy dan nog betrokke, of het hy dalk nou hierdie mense in die steek gelaat? Dat net nou een gedagte by my opgekom, dat, dit is my iets wonderliks, dat daar was hierdie engel wat by hulle teenwoordig was in die vuuroond, en die vuuroond was so warm dat die soldate doodgebrand het. En ek het myself afgevra, daar word nie in die Bybel, in daar die tekstgedeelte vir ons gesê, wie was die engel nie? Maar was die engel nie daar die Here nie? En dat hy by jou teenwoordig is in die ergste omstandighede. Alhoewel jou planne nie altyd verwesenlik word nie, maar jy ervaar sy teenwoordigheid en dit, en hy is daar om jou te lei en te troos en jou weer die situasie te help aanvaar deur sy gees. Dis maar net 'n gedagte wat by my opgekom het. Ek dink dis sinvol wat aan die sê. Ja, want ek meen, ek dink ek beweeg nou half 'n bietjie weg van die konteks van die Daniel af, maar die, iemand het sê ons, die boere in die droogte geteisterde gebiede bid die hele tyd, en as die reën dan nou nooit kom nie, beteken dit nou die Here het hulle nou versaak, as hulle uiteindelik dan nou moet opgee en alles verkoop en alles verloor, het die Here hulle dan nou versaak, hulle het nou so aanhou bid en het mis op my vertrou, en nou het dinge nie uitgewerk nie. Wel, is baie sulke boere, wat in die situasies beland het al, wat elke dag gebid het, en dinge het net nie beter geraak nie. Ja, en dan is die vraag nou, wat dan nou, het die Here dan nou hulle versaak? Want is nou makkelijk uit Daniel, om te sê, maar goed, die Here het hierdie ouens gered, en wonderlik, hy was getrou en als, maar daar is baie mense wat maar net sal sê, maar ek het ook die Here vertrou, maar hy het niks vir my gedoen, hy het nie vir my gered, hy het nie vir my het my situasie gehelp. Hier sit ek maar nog steeds, of ding het net erger geraak. En daarmee kry ek vreeslik baie te doen met sulke die vraag. En hoe, wat sê een mens dan vir die persoon? Ja, ek weet nie, dit is my verskriklik ontstellend, om, jy weet, om die goeders, jy weet, om te weet, hierdie mense sukkel, en hulle sukkel, hoe lang sê hulle is die droogte al 7 jaar, en niks verander om het beter te maak. Maar ek weet nie, op die ouwe voel het vir my, jy moet maar bid en dan wag vir die Here om jou antwoord te gee. En dan denk ek weer aan die ou wat selfmoord gepleeg het, oordat hy nie die situasie van die boer, jy weet, dit verder kon hanteer nie. Weet, ek weet nie, ek dink is baie moeilik. Dit is, weet, want jy bid, of mens bid baie keer en jy, ek dink jy moet bid vir die Here vra, lei jou op hierdie pad, en dan die antwoord sal kom, net nie op jou tyd nie, maar wanneer ook al, maar die arme ou wat nie dit kan hanteer nie, en wat dan self moet pleeg, dit, ek weet nie, dit is vir my moeilike ding. Ja, dit is wat ek sê, wat het moeilik raak, want ja, mense sal sê, maar ja, vir Daniel en sy vriende was dit makkelijk, ding het uitgewerk, hulle is gered uit die oond. Maar die ouens, die Stefanus wat gestenig is,
baie mense wat uiteindelik vir wie dit nie so lekker uitgewerk het nie. Goed, hulle het 'n getuienis gelewer, maar ja, daar is baie mense wat ek kan weet wat maar nie draag het net sodra hulle dink hulle jo, dinge kan nie moeiliker gaan nie. So ek het sien hoop in die feit dat dit nie moeiliker kan gaan nie. So waar dan gaan dit nog moeiliker. Ja, as jy nou, kan ek praat van, het jy ja. Die boek The Tattooist gelees en die een wat na hom kom, Silka's Journey, dit is mos al van die jode wat in die konsentrasiekampe was. En die mense het, jy weet, hulle het ook, okay, jy weet, gebid vir hulle God en dit, jy weet, dit, en dan het hulle, die mense het so rondom hulle allemaal doodgegaan en ek is seker van hulle allemaal gebid. Mm. Jy weet nou wat nou, in Viktor Frankl, jy weet die, daar bekende, soos dit, yeah. Ja, dit, ek weet nie, maar ek dink hierdie, die story van hierdie, het juist in die Bybel beland, omdat dit so ding was om te sê, die Here help jou, en hy wys, want dit was 'n koning, en hierso het die drie seuns net gewys deur aan te hou. Ek het gewonder of hulle die regte tieners was nie, of dit nie is hoekom hulle so aangehou het by hulle goed. Skrik vir niks. Ja. Ja. Ja, dit is die type vraag, ek dink net weet ek nie, vandag die tekst lees en ek dink die goed is, dis die wonderlike rykheid van die Bybelteks, hoe wyd 'n mens kan praat en diep kan mense kan praat rondom een teks in die Bybel. Sondag gaan ek dus 'n bietjie gesels oor die juist die rykheid van die Bybelteks en hier is maar net weer vir my herinnering aan hoe ongelooflik ryk 'n Bybelteks is en hoe relevant dit wat in die Bybel staan vir ons vandag nog is nie. Dat dit regtig vir ons vandag nog pertinente vrae in ons tyd vandag aanspreek. Goed wat 3000 jaar terug geskryf is of meer as dit nog wat direkte vrae in ons tyd vandag nog kan aanspreek. So, julle ons het dit is amper op, is al enige laaste opmerkings of vrae wat julle nog het? Jy het gesê het 'n feitefout gemaak. Wat was dit? Oeh, nee, wag, ek kan feitefout. Maak jy foute? Ja. Wanneer maak ek nie foute nie? Ek het eendag vir myself gesê as ek die dag as ek nie as solank al 'n fout is dan weet ek is ek rustig, want dan is alles normaal. As ek met die erediens nie 'n fout maak nie, dan raak ek op my senuwees wees, want dan voel ek dis nie die lewe is onvolmaak. So daar moet foute wees. Ek het dit gaan oor die lengte en die breedte. Ek onthou ek het 'n ding gehad van daar was 'n feitefout in die ding van die tempel dink ek van Salomo. Ek kan nie presies daai onthou nie. Ek dink die tempel van Salomo was nie 15, ek dink hy was 30 meter hoog, ek dink hy was 15 meter hoog nie, ek het iewers, dit was maar net so ding, ek het die per ongeluk, na die tyd gaan kyk toe, het ek die getalle die mekaar gehad, so dit was met dit te doen. Rudolf, kan ons gou vra? Ja. Jy het in die video ook verwys daarna, dat Daniel nêrens in hoofstuk 3, daar word nie een woord na Daniel verwys nie. Kan een mens aanvaar dat Daniel gekniel het voor die beeld? Nee, ek dink glad nie so nie. Ek sou nie so sê nie. Toch sekerlik nie. Nee, toch sekerlik nie. Nee. Maar is dit maar soos wat die geskiedenis geloop het dat hy nie. Hulle was toch eintlik 4 vriende. Hulle was toch Daniel en 3 vriende, 4 vriende. Dat ja. 3 vriende in die brandoond gegooi is en Daniel heeltemal daar word nie verwys na hom. Hy is net opvallend. Hy figureer nêrens nie. Dit is 'n baie goeie vraag van my. Ek het nie eintlik die antwoord daarop nie, maar ja, dit is baie opvallend dat Daniel glad nie figureer in nie. En ja, dan is dit miskien ja, eintlik kan ek ja, ek geen sins regtige goeie antwoord daarop nie.